Here ons Here, U is, soos die skrif sê, troue helper. U bly getrou in en deur alle omstandighede. En daarom kan en mag ons werklik ook op U staat maak. En U het hierdie trou van U op wonderlike maniere laat sien, dwars deur die geskiedenis van U volk, deur die Ou Testament en bovenal toe ons Here Jesus Christus gesterwe het en opgestaan het uit die dood, wat vir ons duidelik wys, U liefde staan vas en ons kan ons lewe daaraan oriënteer. Dis die middelpunt waarheen ons altyd weer kan terugkeer en waaruit ons mag lewe ook. Ons mag ons gewone daaglikse lewe in alle eenvoud vanuit U vasstaande liefde lewe, 'n kruisliefde. Ook die dieptes en die hoogtepunte wat U in ons lewens gee en beskik. Juist omdat ons mag leef uit wie U vir ons in Christus Jesus is. Dit maak dat die lewe betekenis het. Dit is nie sinloos nie. Ons dank U Here vir ons katekese wat begin vandag, meer kinders wat U kom toevoeg het, en ook volwassenes wat gaan help met die onderrig in die klassies en bereid is om opofferinge te maak, die eredienste mis te loop ensovoorts. Seën hierdie dag, alles wat onder hierdie dak gebeur. Ons dankie vir Kobie en hierdie sanggroep, Here, wat vanmôre by ons mag wees deur genade, en ons dankie vir die werk wat hierdie sending oor 100 jaar gedoen het en steeds doen, om een passie te hê, en dis om die evangelie te verkondig, op allerhande maniere. Seën hulle en hulle sang en hulle bediening vanmôre hier ook, en dankie dat U Gees voortgaande nog steeds praat deur die woord van God, die Bybel, en vir ons, wanneer ons hierdie buitengewone boek hoor, dan besef ons dis alles wat ons nodig het om te hoor van God. Ons het niks meer nodig nie. Help ons toch nou vanmôre ook om te kan konsentreer en te verstaan en te lewe deur dit wat ons hoor. Vir Christus se onthalwe bid ons dit met danksegging. Amen.
shall the glory be. Lest I forget thy thorn-crowned brow. Lead me to Calvary. Lest I forget Gethsemane. Lest I forget thine agony. Lest I forget thy love for me. Lead me to Calvary. Show me the tomb where thou wast laid, tenderly mourned and wept. Show to me now the empty tomb. Lead me to Calvary. Lest I forget Gethsemane. Lest I forget thine agony. Lest I forget thy love for me. Lead me to Calvary. Ons gaan nou voort om te lees uit 2 Korintiërs, ons reeks waarmee ons besig is, uit 2 Korintiërs. En ons kom vanmorgen by hoofstuk 5. Die kinders kan nou uitgaan. 2 Korintiërs 5 en ons lees die eerste 10 verse saam. Uit die heilige woord van die Here. 2 Korintiërs 5. Verse 1 tot 10. Daar is te veel in hoofstuk 5 vir een boodskap, ons deel om, jy sal sien in die vertaling is daar ook een verdeling. So vanmorgen die eerste 10 verse. Die apostel Paulus sê, ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar een tent is, afgebreek word, ons een vaste gebouw in die hemel het. Dit is een woning wat nie door mense gemaakt is, maar door God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontklee wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse lichaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. Hoeveel mense op hulle sterfbed het ek nie al hierdie vers voorgegee nie. Hierdie vers 5, ja. Om te sê, my vriend, jy gaan nou oorstap na die ewigheid toe, maar onthou, het is God wat jou daarvoor voorbereid het. Dit is wonderlike woorde om in een stervende se oor te fluister. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat solank as wat ons in die lichaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof en nie deur sien nie. Ons is vol moed en sou liever ons verblyf in die lichaam wil verlaat en by die Here gaan woon, maar of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens, en dis om te lewe soos hy dit wil. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of het nou goed was of kwaad. Ek wil vir u wys by vers 7,
ons leven dier geloof en niet dier sien nie. Dis een vers wat jy helder en duidelijk in die Bijbel kan merk en onthou waar hy staan, want dis een vers wat een mens oor en oor en oor weer nodig kry, ook om vir mense te gee. Onthou ons leven nie dier sien nie, maar dier geloof. Dis die gouwe vers. En die ander wat ek vir iemand net wil wys, vinnig is vers 10, waar Paulus praat van die kinders van die Here. Die ons is een belangrike woord daar, want dit is hy self as een Christen, en hy skryf vir die gemeente in Korinthe, kinders van die Here daar, wat vir ons dus wys dat die kinders van God ook voor die regterstoel gaan verskyn. En ons sal moet uitpleis vanmôre wat precies dit beteken. So, dit is een groot mond vol voor ons. Ek het vir u verlede week gewaarsku, jy moet die sitplekgordels by die huis al klaar reeds vastmaak, want dit is een volgelaaide paragraaf en ons het nie so baie tyd tot ons beskikking om daar deur te werk nie. Kan ons weer kom by vers 1, dan kyk ons daarna en dan begin ons by vers 1. Die apostel sê, ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar net een tent is, afgebreek word, ons een vaste gebouw in die hemel het. Dis een woning wat nie deur mense gemaakt is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Nou kan jy sien, dis net die eerste vers, en daarover kan ons een half uur praat. Dan het ons nog nie die 10 verse gedoen nie, maar kan jy sien die eerste woord wat hy sê, ons weet, vriende, die suiwer Bybelse Christelike geloof gaan oor sekerheid. Hierdie is 'n boek van sekerheid. Ek weet dat die Bybel God se onfeilbare woord is. Ek weet dat ek buite Jesus verlore is. Ek weet dat ek in Christus gered is. Ek weet as ek gered is, gaan ek vir ewig in die hemel wees en so voorts. Maar hoor nou die apostel in vers 1. Hy's nog geweet. Hy sê ek weet dat wanneer my liggaam, my aardse woonplek gedaan is, soos 'n tent wat afgebreek is, het ek 'n vaste gebouw in die hemel. Ek weet dit. Kan jy sien hoe ek hom gesê het? Het gaan oor sekerheid in die Christelike geloof. Niks van ek dink so en ek hoop so nie. Niks daarvan nie. Ek weet, dis 'n sekerheid wat ook nie gebouw is natuurlik op die innerlike wipplank van gevoelens en emosies nie, want dan sal jy nooit sekerheid hê nie, maar dis gebouw op die rotsvaste Bybelse beloftes van die Here self. Dat die aardse tent een of ander tyd afgebreek sal word, is 'n voldonge feit. En dis waarom ons almal hierdie evangeliese sekerheid waarvan die apostel hier praat, so desperaat nodig het in ons eie lewe. Ons moet net eenvoudig by die punt uitkom waar ons sekerheid het oor ons vaste gebou in die hemel, wat God se eie handewerk is en wat ewig en ewig en ewig bly. Daar is nie 'n kans dat dit ooit sal misluk of afgebreek word nie. Jy moet in jou lewe by die punt kom waar jy daardie sekerheid kry, voordat jy jou asem uitblaas. Dis hierdie tipe sekerheid, vriende, wat jou uit jou vel wil laat uitspring van opgewondenheid en ook van hoop. En kyk nou, die Heilige Gees sê, want hierdie woorde is die woorde van die Heilige Gees. As jy dit lees, dan lees jy wat die Heilige Gees sê. Die Heilige Gees sê, die hemelse gebouw is vas, is nie mens gemaakt nie, en dis ewig. Die fundamenteel belangrike eienskappe, waar sonder een mens nie eintlik kan vorentoe gaan in die lewe nie, is dit nie? En dis alles as gevolg van wat Jesus gedoen het. Sy triomfantelike opstandingsoorwinning waarborg dit alles. Wat 'n evangelie is dit nie? Evangelie beteken goeie nuus. Dis iets om te gaan vertel, man. As jy hierdie het, het jy iets om te gaan praat. Het jy iets om te gaan sê. Kyk vers 2 en 3. Hy sê, vers 2 en 3. Terwyl ons in die tentwoning, dis die liggaam lewe, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. En aardig, nee, kan ons teruggaan na vers 2 toe, is eenaardig, nee, dat 'n geesvervulde mens kan sug. Hy sê dit toch daar,
terwyl ons in hierdie tentwoning lewe, sug ons. Nou, hoe kan een geestvervulde mens sug? Dis twee goed wat maar ons logika nie by mekaar hoort nie, die Heilige Gees en sug. As jy geestvervuld is, moet jy mos permanent in die wolke wees, is het nie? Maar volgens die Bybel is het nie so nie. Beslis nie volgens die apostel Paulus nie. Paulus was geestvervuld en toch het hy gesug. Want daar was een sterk verlange in sy binneste. Hy kon nie wag om oorkleed te word met Godse woning uit die hemel nie. Die aardse tenwoning, sy fysische kranke lichaam en sy aardse lewe is meer en meer deels net gevul met beproeving terwille van die Here Jesus. Dit weet ons en dit het om laat verlang na die hemelse. Vriende, wie nie gered en wedergebore in Jesus Christus is nie, sal na die dood naak voor God staan. Jy sal naak voor God staan. Maar wie Christus Jesus daadwerkelijk ontmoet het, is reggeklee voor God in die oordeel. Jy is of reggeklee voor God in die oordeel, of jy is nie reggeklee voor God in die oordeel nie. Voordat God van Adam en Eva kleren gemaakt het van vel, bloedkleren, van vel, dierenvel, het hulle in hulle vyeblare daar gestaan en bewe, maar hulle was inderwaarheid naak voor God, totdat hy hulle geklee het, toe is hulle reggeklee. As jy nie in Jesus is nie, het jy, as jy Jesus is, het jy dit. So makkelijk soos dit. Een mens mag dalk jou lewe op die aarde, mag dalk een skaflike lewe wees, maar in werkelijkheid is jy onklee en naak. Is een verskrikkelike toestand om in te wees. Maar dit was nie van die apostel Paulus waar nie. Kyk wat sê hy. Hy sê, hy weet, hy is nie onklee en naak. Kyk daar, vers 3. Hy is nie onklee en naak voor God nie, maar beklee en aangetrek met die kruisverlossing van sy heiland en Here en Meester Jesus Christus. Hy is aangetrek. O, broer en sister, daar is maar net een ding wat een mens waarachtig kan klee, en dit is Jesus Christus, sy suksesvolle kruisdood en opstanding. Dis al wat jou kan klee, dat jy behoorlik aangetrek is voor God. En daarom brand daar een vurige verlange in Paulus' hart om toch oordek te kan word met die eeuwige ware Godgegewe woning uit die hemel. Wat een vooruitzicht is het nie, wat hy gehad het nie, wat elke ware kind van die Here ook mag hê. Kyk vers 4, ons wat nog in hierdie tent woning is, sug. Daar is het weer, ons voel bedruk. Hoog. Omdat ons nie van hierdie aardse lichaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse boe oor die aardse aantrek, as het kan, moet jy na Akkie sê. Dit kan nie, maar as het kan, so dat wat sterflik is, verteer kan word, dier die lewe. Jy sien, dit sit in die aard, in die wese, in die natuur van die mens, om nie van die aardse lewe te wil afstand doen nie. Dis normaal, dis soos het moet wees, selfs al het die apostel Paulus dit hoe bitter in sy lewe gehad, was hy bedruk toe hy die tekens sien van sy naderende heengaan en dood. Die aftakeling van sy lichaam het nie vir hom laat lekker voel nie, dis normale menswees om so te voel. Sy lichamelike strijd wat hy gehad het, sy doring in die vlees en so meer, het hom nie laat wens om te sterwe nie. Al was hy so krank in sy lichaam, het hy die lewe nog steeds as 'n gawe van God verstaan en aangegryp tot die laaste oomblik toe. Maar nogtans weet hy dat lewe in die ewige realm beter sal wees as in die tentwoning. Baie beter sal wees. Hy weet hy moet sterwe, maar hy het nie die dood gesien as 'n manier om net van sy lichamelike swakhede ontslae te raak nie, soos 'n ontsnapping, 'n ontvlugtingsroete nie. Die dood is nie 'n maklike ontvlugtingsroete vir 'n mens se probleme nie, vriende. 'N mens wat so dink is mislei deur die duiwel. Dis nie 'n Bybelse waarheid nie. Die dood verewig jou probleme, indien jy ongered sou sterwe. Baie ongeredde mense dink,
wow, die dood is dalk nou een vinnige manier hoe ek uit my probleme kan kom, of hoe ek kan ontsnap. En een mens verstaan natuurlijk dat mense so voel, ons het volle begrip daarvoor, maar dit is nie die Bybelse oplossing. En die skrif verewig die dood jou probleme, as jy ongered sou sterf. Vir Paulus was sy eie dood, nou moet jy hoor, want hier is die oplossing uit hierdie dilemma. Vir Paulus was sy eie dood die bekleding met die nieuwe lichaam in Christus. Die pluspunt is met ander woorde nie die dood op zichzelf, wat van aardse probleme bevry nie, maar die nieuwe lewe waartoe die dood vir jou toegang verleen. Indien jy dus kan die graf deur die Heilige Gees wedergebore was, dan gee jou dood vir jou toegang tot een nieuwe lewe in die Here Jesus, een nieuwe lichaam in Christus. Dit is waarna Paulus smag. Dit is die waarna hy smag. Nie die dood op zichzelf nie. Wow, daar kan ek van hierdie doring in die vlees. God wil my nou nie genees van hierdie doring in die vlees nie. Ek het om klomp keer gebid en hy het nie gesê. Nou as, miskien nou, jy weet, dan is dit daad die manier hoe ek nou uit my die doring in die vlees kan uitkom. Daai type van redenasie. Dis nie hoe Paulus redeneer het nie. Hy het met doring en al vastgeklou aan sy tentwoning. Maar hy die wens gehad, want hy het geweet, dis baie beter. Hy het die wens gehad om by die Here Jesus te mag wees, sodat die sterflike letterlik opgeslurp word deur die onsterflike staat. Hoor hoe stel dieselfde apostel dit vir die Korintiërs, ook vir die Korintiërs, maar net in 1 Korintiërs, nie in 2 Korintiërs nie. Hierdie is 2 Korintiërs, maar in 1 Korintiërs 15 vers 54 skryf hy, dan stel hy dit so mooi, dan sê hy, wanneer die verderflike met die onverderflikheid oorklee is, en die sterflike met die onsterflikheid oorklee is, dan sal ons sê, die dood is verslind deur die oorwinning. Die ware lewe die sterflike verteer, alles danksy Christus. Is nie mooi nie? Dis die evangelie, broers en susters. Kyk vers 5. Hy sê, hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God, daar kom een oorgang, jy kan maak wat jy wil, die oorgang kom, jy kan het nie ontsnap nie. Nou, sê hy, hy wat ons as kinders van die Here vir hierdie oorgang voorberei het, is God, en as waarborg daarvan, het hy vir ons sy Heilige Gees gegee. By elke mens op aarde kom daar een of ander dag een oorgang van hierdie aardse lewe na die volgende broer en sister, en dit kan vir 'n mens vinniger kom as wat jy ooit verwag het of gedink het. En allemaal van ons weet het, jy het nie een Bybel nodig om het te weet nie, jy weet het in die praktijk. Vir die ongerede mens beteken die oorgang die ewige dood. Vir die gerede mens beteken het lewe vir altyd. Lewe in oortreffende trap. Jesus' bloed waarborg dit. Die Heilige Gees wat in jou is, waarborg dit. In die geval van die ware kind van die Here, is het God self wat hom of haar voorberei vir die oorgang. Baie keer oor 'n lang tyd. Hy is besig. Jy kan amper sê, vanaf jou bekering, jou hele lewe, as kind van die Here, is die Heilige Gees besig, deur die proses van heiligmaking, is hy besig om jou voor te berei, en ek glo, soos ek aan die begin gesê het, dat vir baie mense, berei hy voor ook in die laaste doodsnikkel van hulle lewe, kinders van God praat ek van, berei hy voor op 'n baie intensiewe, heerlike manier, so verrukkelijk om te weet, God is besig om my voor te berei vir die oorgang. Ek hoef nie bang te wees nie. Het is onbeskryflik om te weet dat as ek as 'n kind van die Here hier is, as ek 'n Christusgelowige mens geword het, dat ek nooit weer vir niks hoef te vrees nie. Selfs nie die dood nie of die wederkoms van Jesus nie. Want ook daardie oorgang is in sy hande. Hy bestuur dit, hy berei dit, sê die apostel. Die ongerede mens is 100% uitgelewer, maar die kind van die Here lewe in sekuriteit. Jy het net daai twee groepe mense op aarde. Toch kry ons mense daar buite in die evangelisasie, wat getuig dat hulle kinders van die Here is, maar hulle besit nie die sekuriteit nie. Ek meen dat ons net gister nog weer so iemand gesien het.
En dis hoofsaaklik is of as gevolg van die feit dat die persoon nooit waarlik wedergebore is nie. Die andere rede daarvoor is wat ons in die tekst sien, is dat mense nie Godse beloftes glo nie, maar staat maak op hulle gevoelens en ervarings. As jy op jou gevoelens en jou ervarings gaan, my vriend, dan gaan jy morgen gered wees en oormorgen nie, en ander dag is jy weer en dan weer nie, en jy weet nooit waar jy is nie. Het gaan soos hartgrafiek. Dat is iets wat het waarborg en verseker, vooral hierdie oorgang waarvan hy praat. Dat is iets wat het waarborg en verseker, en dis die inwoning en teenwoordigheid van God, die Heilige Gees en die kind van Godse lewe. Daar sê hy dit in soveel woorde. As waarborg, kan jy sien, hy praat weer oor sekerheid, een waarborg is een ding wat vir jou sekerheid gee, as waarborg hiervan, het hy vir ons sy Heilige Gees gegee. Die Geese inwoning is die waarborg, dat die kind van die Here een nieuwe lichaam gaan ontvang. Wat een wonderlijke woord, laat ek het weer sê, die inwoning van die Heilige Gees is die waarborg, dat die kind van die Here een nieuwe lewe, een nieuwe lichaam gaan ontvang. In Romeine 8 vers 11 sê Paulus vir die Romeine, hy sê so lieflik mooi, hy sê, ek haal hom aan, hy sê, as die Gees van hom, daar is die drie eenheid in een vers, as die Gees van hom, dis die Vader, wat vir Jesus, dis die Seun uit die dood opgewek het, in jou woon, dan sal hy ook lewe in jou sterflike lichaam gee, deur die Gees wat in jou woon. Wat 'n wonderlike vers, die drie eenheid in een vers, tussen hakies. As die Heilige Gees in jou woon, kom ek sê dit net simplisties, as die Heilige Gees in jou woon, dan sal hy deur die Gees, sal God deur die Gees, lewe in jou sterflike lichaam gee. Dit is hoe wonderlik dat 'n mens wat werklik vir Jesus in sy of haar lewe ontvang het met hierdie type waarborge mag lewe. Is dit nie fantasties nie, dat jy met hierdie soort van waarborge jou dag kan aanpak, ook 'n blou maandag, of wat er dag ook al kan aanpak. Het maak jou hele lewe anders, is dit nie. Vers 6 en 7 sê hy, daarom is ons altyd vol moed, omdat jy die vorige hoofstuk ook so begin en afgesluit met die moed, hier kom hy nou weer by dit. Daarom is ons altyd vol moed, want ons weet, weer die sekerheid, ons weet dat solank as wat ons in die lichaam bly, dis nou, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof wat op die Bybel vasgeskroef is, en nie deur sien nie. Jo, ons het gedink dis 'n moeilike skrifgedeelte hierdie, maar is eintlik glad nie so moeilik nie. Jy kan helder en duidelik verstaan wat hy sê. Is dit waar of is dit nie waar wat ek sê nie? Jy kan helder en duidelik verstaan wat die apostel sê. Die Christelike lewe, broers en susters, is nie 'n moedelose ervaring nie. Daarmee sê ek nie, 'n kind van die Here raak nooit moedeloos nie, of kom nooit in die versoeking nie, of kry nie sy af daar nie, natuurlik kry ons dit. Maar, oor die algemeen gesien, is die Christelike lewe nie 'n moedelose ervaring nie, dis 'n moedskep ervaring. Ons is vol moed, sê die Heilige Gees deur die geïnspireerde apostel. En hy herhaal dit ook weer in vers 8. Wat belangrik is, hy herhaling, God mors nie met woorde nie, as hy hom twee keer sê, dan moet jy luister. Hy herhaal dit in vers 8. Gaan dit nou sien. Jy weet, altyd maar weer wonder Christen en vraag hulle ook, dikwels selfs, en mense vraag my ook, wat sal met my as 'n geesvervulde Christen gebeur, die heel eerste minuut of 5 minuut of 1/2 uur nadat ek my laaste asem uitgeblaas het? Wat sal met my gebeur? Met ander woorde, wat, en ons praat hier nou van alle mense nie, ons praat van die kinders van die Here. Wat precies, hier is ek nou as 'n kind van die Here en die Heilige Gees woon in my, soos die vorige vers gesê het, nou sterwe ek, God het my voorberei vir die oorgang en nou gaan ek oor, daar gaan ek nou oor. Nou wat precies gebeur met 'n mens wat in Christus Jesus sterwe? En die antwoord is eintlik baie eenvoudig. Jy woon onmiddellik by die Here Jesus self in. Dis die antwoord. Jy woon onmiddellik by die Here Jesus self in. Daar is nie 'n vage vuur nie. Daar is nie 'n sieleslaap nie.
Daar is nie 'n toestand van bewusteloosheid nie. Jy zweef niet daar rond, iwers in die heelal als een soort spook nie. Jy kom ook niet terug aarde toe en nou is jy een muis nie. Jy kom niet terug aarde toe en nou is jy een prins nie. Jy kom niet terug aarde toe en nou is jy een vrou waar jy man was en of jy is een man waar jy vrou was. Jy kom niet terug nie, daar is nie reïncarnasie in Godse woord nie. Die antwoord van Godse woord is, wat die kind van God betref, jy woon onmiddellik. As dat die Here sou behaag om my te laat oorgaan, op welke manier ook al, maak die saak hoe nie, my ervaring sal wees dat ek aan die slaap raak. Dis hoekom die Bybel dikwels die sterfte noem ontslaping. So Stefanus, wat met klippe doodgegooi is, gemartel is, doodgemartel is, die Bybel sê, hy het ontslaap in die Here. Met ander woorde, dit is soos om aan die slaap te raak, wat my ervaring betref, van die dood betref. Maar vanuit een goddelike perspektief gesien, en in my eie belewenis, na die dood, woon ek onmiddellik by die Here Jesus self in. Wanneer ek sterwe, sal ek by Christus wees, sê Paulus vir die Filippense, en hy sê, dis verre weg die beste. Dit is wat hy sê, dis verre weg die beste. Daar is 'n verskil, broer en suster, tussen die huidige aardse lewe van 'n geesvervulde, Christusgelowige mens. Daar is 'n verskil tussen die huidige aardse lewe van so 'n mens, en sy of haar lewe na die dood. En die verskil is dit, hoor nou dat ek vir u sê wat die verskil is. Maar ek gaan dit nie uit my duim suig nie, ek gaan dit uit die teks haal, dan gaan ek vir u sê wat die verskil is. Die verskil is dit, tans, soos wat ons groepie hier so sit of mekaar sit en kyk, op hierdie oomblik, woon Christus die Here deur die Heilige Gees se bediening in die sentrum van die kind van die Here se lewe, nader aan jou as jou eie asem, ja, maar, dit is en bly steeds 'n lewe deur geloofsvertroue wat op die Bybel vasgeskroef is. En nie 'n lewe van voel, hoor, sien of ervaar nie. Die manier hoe ek die Here Jesus beleef, die manier hoe ek weet dat hy in die sentrum van my lewe is, die manier hoe ek die bediening van die Heilige Gees kan beleef, en inderdaad beleef, die manier hoe ek weet dat hy nader aan my is as my eie asem, is deurdat ek hierdie boek glo wat het sê, en as ek 'n afdag het, dan glo ek dit nog steeds, en as ek neerslagtig voel, dan glo ek dit nog steeds, en as ek voor 'n operasie, dan glo ek dit nog steeds, en na die operasie, dan glo ek dit nog steeds. Ek glo die Bybel, nie deur te soeke na, en is onmiddellik waar 'n Christen skeef trap, die oomblik wanneer jy in hierdie slag gaat trap, begin jou probleme, die oomblik as jy oorgaan en sê, maar ek wil toch iets wel daarvan dan wel ervaar, ek wil toch iets voel, ek wil iets hoor, ek wil iets sien, enzovoorts, maar die lewe na die dood, wat ek het vir jy sê, ek wys vir jy op die verskil, die lewe na die dood is 'n lewe van sien, is 'n lewe van aanskoue, is 'n lewe van konkrete inwoning by die Here Jesus Christus. Gewonder dat Paulus gesê het, oh, ek sug van verlange. Huidiglik, soos wat ons groepie hier in hierdie kerk sit, ervaar die Christusgelowige die nabyheid van die Here, die liefde van die Here, die sorg van die Here, die aanraking van die Here op net een manier, en dis deur sy skriftelike woord en beloftes wat swart op wit in die Bybel staan en wat deur die sakramente, die doop en die nagmaal aan jou gewaarborg is, deur dit te glo en te vertrou en aan te neem. Jy sien deur die lens van die woord wat deur die sakramente aan jou persoonlik verseël is, om jou nie te laat twyfel nie. Dis hoe jy dit ervaar. Maar hierdie kyk deur die lens
sal spoediglik baie gauw vir almal van ons, al is jy hoe jonk, oorgaan in volle aanskoue. Het gaan baie binnenkort vir ons oorgaan in volle aanskoue. Dis die hoop wat elke kind van die Here elke liewe dag aandryf. Dit gaan spoediglik oorgaan in volle aanskoue. En hoe verskriklik is dit nie vir die ongeredde mens wat sy oë in die helse vuur oopmaak. Vir al die wat predikante was, wat ouderlinge was, wat diakens was, wat lidmate was, toegewyde religieuse mense, maar nie weergebore was nie, die die verskriklike verrassing van ek is nie daar nie. Dis verskriklik. Vers 8 en 9. Ons is vol moed, sê hy weer. Ek het gesê, hy sê dit in vers 8 weer, hier is dit. Ons is vol moed en sou liever ons verblyf in die liggaam wou verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon en of ons daar woon, ons het net een wens. Hierdie vers is so mooi dat ek van hom kan huil. En ek bid God dat ek ook so 'n man sal wees. Ek het net een wens. En dis om te lewe soos hy dit wil. Wat 'n stuk dinamiet is dit nie? 'N man van een wens, een hart, een oog, een fokus. O, om te kan lewe met 'n klomp goed besig te wees, maar innerlik op net een saak gefokus te wees. Is dit nie fantasties nie? Ek het een wens, sê die apostel, om te lewe soos hy dit wil. Of ek nou in hierdie liggaam op hierdie aarde woon en of ek die liggaam verlaat en by die Here gaan inwoon, daar is nie vir my 'n verskil nie. Dit is net hierdie een wens. Kyk, broer en suster, dit is nou wat geesvervuld beteken. As jy wil weet, wat is geesvervuld? Dit is dit. 'N mens van een begeerte. Een begeerte. Ja, dis waar, sê Paulus, dat daar, dis waar, sê hy, dat ek baie eerder by die Here sal wil woon. Dit is immers hy wat sy lewe vir my saligheid afgelê het. Ek is nie opstandig en dikmond, omdat ek nou nog steeds op die aarde lewe, te midde van die doring in die vlees, en vals leraars, en swaar kry, en moeite nie. Ek is nie dikmond daar oor, dit is ok om hier te wees. Want my enigste wens en begeerte en fokus nie, is nie om of hier of daar te wees nie. My enigste hartklop is om die lewende Here lief te mag hê, te mag dien, te mag volg. Dis al, net dit. Net dit alleen. Maak nie saak wat nie. Net dit. Net dit. O, kan nie hoor hoekom ek gesê, dis so 'n kosbare vers. Kom ons lees hom weer. Of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens. Dis om te lewe soos hy dit wil. En dan gee hy die rede daarvoor ten slotte. Ons moet immers almal, nou gee hy die rede. Immers is redegewend, is dit nie? Ons, met ander woorde, jy moet vers 10 in koneksie met 9 lees. Wanneer hy sê in vers 10, ons moet immers almal, dan gaan het oor 'n rede wat hy gee vir wat hy in vers 9 gesê het. In vers 9 sê hy, my een wens, en dan sê hy, ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang, volgens wat hy tydens sy aardse lewe, dis die kind van die Here, gedoen het, of het nou goed was of kwaad, want kinders van die Here doen soms ook kwaad, en vooral
bedoel hy daar die dinge waaroor daar nooit berou en trane en bekering en ommekeer was nie. So nou gee hy hier in vers 10, soos ek sê, die rede, namelijk, die rede is namelijk dat die regterstoel van Christus is daar en allemaal gaan daar verskyn om loon te ontvang. Broer en sister, jy kan nie jou eie dood verhinder nie, jy sal sterwe. En jy kan wat na jou dood as kind van die Here en jy woon in by Christus, die feit dat die Here jou voor die regterstoel van Christus stel om loon te ontvang, sal jy ook nie een sê in hê nie. Die Bybel sê dood eenvoudig vir ons, dit is een feit. En dit bring ons by een waarheid en een doktrine wat dikwels misverstaan word, wat ek kortliks vir u moet verduidelik vanmôre. En wat is die misverstand? Hierdie vers 10 skep een misverstand en ander gedeeltes soos 1 Korintiërs 3 moet jy daarby lees wat ons in de vorige reeks verlede jaar of wanneer behandel het. Ek sal daarna nou net verwys. Maar hierdie vers skep een misverstand. Wat is die misverstand? Vriende, ons is somtijds geneig om te wil dink dat die finale oordeel van God slechts een oordeel van veroordeling sal wees. Nou moet jy baie mooi luister. Luister, ek weet is aan die einde van een baie lang boodskap en een mense aandagspan is nie so groot nie. Maar probeer jouself inspan as jy kan. Ons is geneig om te dink dat die finale oordeel van God slechts alleenlik een oordeel van veroordeling sal wees. Met ander woorde, waar allemaal wat tydens hulle aardse lewe ongered buiten Christus was, veroordeel sal word tot die ewige straf. En dit is helemaal korrek ook so, maar dit is net 50% van die waarheid. Die oordeel sal ook een oordeel van beoordeling wees. Dit is groot verskil tussen beoordeel en veroordeel. Dit sal een oordeel van beoordeling wees, waar allemaal wat in Christus Jesus is, allemaal wat gerede mense is, allemaal wat die hemel, die ewige lewe as erfenis ontvang het, waar hulle loon van die Here gaan ontvang. Verloste mense in Christus Jesus sal nie net die ewige lewe ingaan nie, maar hulle gaan boonop ook nog as 'n bonus loon ontvang van God wat geskoei is op hulle lewens op die aarde as kinders van die Here, want God is toch 100% regverdig. Is dit nie. Het is bijna asof die Here jou beloon vir die werk wat hy in jou lewe gedoen het. Want die uitlewe van die christelike lewe is toch die vrug van die Heilige Gees. God beloon met ander woorde eindelijk sy eie werke aan jou deur vir jou loon te gee. En daarom praat ons daarvan as 'n genadeloon. Dit het niks te doen met hemel of hel toe gaan nie. Dit is nie 'n finale eksamen om te kyk wie kwalificeer om hemel toe te gaan nie. Niks van die aard nie. Die Bybel sê in Romeine 8 vers 1, vir die mens wat in Christus is, is daar geen veroordeling nie. Met ander woorde, die oordeel van God sal vir die kind van die Here geen veroordeling bring nie. Almal wat in Christus is, besit die ewige lewe immers in sy naam, nou al reeds. God sal echter Christus gelowiges wat getrou was, beloon. In Openbaring 22 vers 12 sê Jesus, kyk ek kom gou en my loon is by my, ek bring loon met my saam. Bijvoorbeeld in Matteus 5 vers 12, diegene wat vervolg was terwille van die Here Jesus, sê in Matteus 5 vers 12, gaan loon ontvang. Ons weet nie precies wat hierdie loon is nie, omdat die Bybel dit nie expliciet vir ons verduidelik nie, en daarom weet ons nie, maar ons weet wel, dat die Bybel daar in die Nuwe Testament sprake is van 5 types krone. Krone, wat kinders van God gaan ontvang, ek noem vir die vinnig die 5 krone, waarvan die Nuwe Testament praat. In die heel eerste plek is daar die oorwinnaarskroon, hy word die oorwinnaarskroon genoem, 1 Korintiërs 9, die verse 25 tot 27, dis vir mense wat met selfbeheersing die wedloop gehardloop het, soos 'n atleet op die baan, gaan die oorwinnaarskroon ontvang. Die tweede kroon is die kroon van blydskap. 1 Tessalonisense 2 vers 19. En dis is vir mense wat ander mense na die Here Jesus gelei het.
die kroon van blijdschap. Derdens, die kroon van gerechtigheid. 2 Timotheus 4 vers 8 is voor die mensen, sê Paulus, wat verlang naar die wederkomst, wat een verlangen, een hoop, een levende hoop gehad het op die komst van Christus. Vierdens is daar die kroon van die leven, wat voor mensen is, wat vastgestaan het onder versoeking. Ons lees dit in Jacobus 1, 12 en Openbaring 2, 10. En vijftens is daar die kroon van die heerlijkheid, 1 Petrus 5, 4, wat gegeven wordt aan getrouwe herders en opzieners en leiders in die gemeentes. 5 kroone dus. Ik weet niet wie dit afschrijven nie, ek dink ek moet het liefst niet herhaal nie. As jylle skrywe, wacht ek sien, dan skryf hier en dat ek mag gauw weer sê. Daar is die oorwinnaarskroon, skryf jy Jutta, die oorwinnaarskroon 1 Kor 9, 1 Korintiërs 9, 25-27. Ek gaan alvraag gepraat, jy moet later maar in Grieks skrywen. Kroon van blijdschap, 1 Thessalonicense 2, 19. Kroon van gerechtigheid, 2 Timotheus 4, 8. Kroon van die lewe, Jacobus 1, 12, Openbaring 2, 10. Twee verse, kroon van heerlijkheid, 1 Petrus 5, 4. Maar nou die verrassing. Ha! Het jy gedink jy gaan die kroon in die hemelse vertoonkas toesluit, dat allemaal kan zien? Ek het nie net die eeuwige lewe in Jesus nie, ek mag daai ook. Wie wat sê die Bijbel? Nou vir die skok, hou vas, jy is op plekke. Wie wat sê die Bijbel? Die Bijbel kom met die skok, die Bijbel sê. Daar die kroone gaan voor die voeten, gaan voor die voeten van die Heere neergeleef word. Waar is dan dit? Openbaring 4 vers 10 en 11. Daar staan, hulle sal die kroone verteenwoordig die 24 ouderlinge, hulle verteenwoordig die kerk, al die ware kerk van Jesus. Hulle lee die kroon aan sy voeten neer en sê hulle, oh, dit is so mooi hierdie, hier kom een hoendervleis op my. Hulle sê so mooi, hulle sê, U is waardig, o Heere, om te ontvang al die eer en die heerlijkheid en die kracht. U is waardig. Met al hulle herinvesteer die kroone in die koninkrijk van God. Hulle bewaar het nie vir hulself nie. Het word weer toegewy aan die heerlijkheid van die Heere Jesus in die eeuwigheid. Maar het was van begin tot einde immers een genade loon. Maar het tweede deel van die beloning wat Christus gelowiges gaan ontvang, broer en sister, is die feit dat dooie werke, waarvan daar nooit bekeer was nie, en waarvan daar nie verlossing belewe was nie, nie saam met hulle in die hemel sal ingaan nie, maar dat dit vernietig en verbrand gaan word. En dis hierdie punt wat ons verduidelik het in ons preek verlede jaar of wanneer in 1 Korintiërs 3, want dis waar dit staan, in 1 Korintiërs 3, daar praat hy, gebruik een beeld, dan praat hy van waardeloze hout, hooi en stoppels, dis wat hy dit noem, dooie werke, hout, hooi en stoppels, waardeloze goed. Die rechterstoel van Christus sal wees soos een reinigingsvuur, wat die hout, hooi en die stoppels verteer. Nie die Christus gelovige mens as persoon word geaffekteer nie, maar wel hy of sy, sy of haar werke, die dinge waaroor daar nie bekering was nie, wat waardeloos is in die heilige teenwoordigheid van die Here. En dis kom uit die beeld gebruik van hout, hooi en stoppels. Alhoewel die persoon self gered is, sê Paulus baie duidelik in 1 Korintiërs 3, dit het niks met redding te doen hierdie nie. Niks nie. Maar ek dink nie, dit gaan baie aangenaam wees van vir my, om voor miljoene, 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 miljoene kinders van God te staan, en te ervaar, dat daar dooie werke in my leven is, wat verteer word nie. Het gaan vir my een skaamte wees, is het nie? Een skaamte. Maar ons sien toch wel hier in die liefde en die genade van God aan die werk, is dit nie? Hoor nou, dat die Christus gelowiges wat die eeuwige lewe ingaan, nie met vragte dooie werke daar sal ingaan nie. Daaraan sien ek die genade van God. En dat sommige hoor mooi so, goeie en getrouwe dienskneg, Matteus 25, 21.
mooi so. Goeie en getrouwe dienskneg en diensmaagd. Maar ons sien ook hier in een waarskuwing, broers en sisters, aan die adres van alle ware kinders van die Here. Jy kan nie die waarskuwing in hierdie vers, ek weet nie waarmee jy hierdie vers lees, as jy dit nie tussen die lyne hoor nie. Paulus kom baie duidelik hier nie net met een troos nie, maar ook met een waarskuwing aan die adres van Christene. En die waarskuwing is dit. Die waarskuwing is namelijk dat die praktijk, die dagelikse praktijk van my lewe, is belangrijk voor die Here. Ek is nie uit genade gered, en nou kan ek maar slordig lewe nie. Dit is belangrijk voor God. Want daar kom een beoordeling. En daarom is die heiligmaking so belangrijk. Die najaag van een heilige, vrugbare, gehoorzame leven is ononderhandelbaar voor elke mens wat Jezus bely. Die jaag naar die wenstreep, soos een atleet, soos Paulus sê in 1 Korinthe 9. Daai ou wat daar op die, met die wedloop bezig is, man, hy gaan nie daar hardloop met weermachtboots aan nie, en ou jas nie, en strompel nie, hy gaan dit nooit maak nie. En die hele tyd kyk, wat sê die mense op die paviljoen van my? Hy strek om uit om te gaan. Hy wil eerst weer die lint wees. Klaar, uit en voorbij. Ek strek my uit daarna, sê Paulus vir die Filippense, in Filippense 3:14. En daarom denk ek, in die tweede plek, in die laaste plek, is hierdie gedeelte ook een waarskuwing aan die adres van alle ware kinders van God. En ek moet vir u sê, dis een waarskuwing wat ek denk nie baie gehoor word teestaan in kerke nie. Dat kinders van God ook gewaarskuw word. Jou dagelikse leven is belangrik voor die Here. Kom ons stop eerst daar en ons gaan volgende week as die Here wil aan by vers 11. Ons gaan nou saam bid en dan Kobie gee ek oor vir julle. Kollekte daarna en dan ons laaste lied. So kom ons bid eers saam. Dit is so groot gedeelte dat een mens voel jy kan 'n uur lang hier oor bid. Want daar is so baie hier, is het nie? Kom ons bid net die volgende dan. O Heere, gee toch aan almal wat waarlik tot redding gekom het, groot erns, om op die fondasie Christus, die fondasie wat al reeds gelees, om op daardie fondasie met goud, silver en kostbare stene te bou, en nie met dooie werke van hout, hooi en stoppels nie. Geen Christen wil die hemel ingaan, soos deur vuur heen nie, niemand wil nie, met dooie werke wat verteer word. Nee, ons wil ons meester en Here dien en behaag, om ook te mag hoor, mooi so, goeie, getrouwe dienskneg en diensmaagd. Mooi so. O, dit is veel beter dat dooie werke nou reeds deur die bloed van Jezus gereinig word, as wat die dooie werke dan verbrand moet word. Veel beter. Veel beter. Daar is niemand seker hier wat nie sal sê. O nee, ek kies liever dat my dooie werke nou reeds onder die bloed van Jezus moet kom. Gereinig moet word, oorwin moet word. Ek geef vir die oomblik van stil gebed, miskien, al neem dit nou net 'n tydjie, kom ons wees maar geduldig, maar miskien is die Heilige Gees toch wel bezig om in te spreek in iemand se lewe, deur sy woord en gees.
Miskien is het zo. Misschien spreek die Heere tot jou oor die feit dat jy nie regtig weet waar jy jou oog gaan oopmaak as jy vandag sou sterf nie. Jy is nie seker van redding nie. Waarom sê jy dit nie vir die Heere nie? Wees eerlik. Wees eerlik. Praat met hom. Hy is hier. Hy hoor jou. Misschien is daar iemand wat wel die sekerheid van saligheid besit, maar baie goed bewus is van dooie werke, houthooi en stoppels, goed, wat in die oordeel nooit sal kan bly staan nie, wat bely moet word, waarop die rug gekeer moet word. Sê dit vir die Here, praat met hom. Moet het nie daar los nie, gaan maak werk daarvan. Jaag die heiligmaking na. Deel die evangelie met verlore siele. Een oomblik van stil gebed. Amen.